Bly dit gaan goed. Ja, ek het 'n rowwe week hierdie week gehad. Ek droom hulle wil my doodmaak. En oor my lering, my teachings. En sjoe, moes ek weghardloop. Weet julle wil hulle my doodmaak, hulle wil my met 'n hamer doodslaan voor die kop. Ja. Terwyl ek so weghardloop, dink ek so self vir my, en ek kruip weg, dink ek so self vir my, maar dit maak nie vir my sin nie. Hoekom moet ek sterf vir die werk van die Here? Hoekom moet ek sterf? Jy weet, ons het video's gekyk, die transformation video's, jy weet, en so, jy weet, daar moet altyd iemand doodgaan vir 'n saak, en dan kom jy herlewe. En dis in my mind, terwyl ek weghardloop, en hulle wil my dood hê, hierdie mense. En toe hulle my gryp, toe vat hulle my, hulle gaan my nou doodmaak, en goed, hulle sê, maar ek moet eers renounce, jy weet dit wat ek preek en goed, en toe sê ek, maar daar is nie 'n manier nie, daar is nie 'n manier wat ek gaan renounce nie, ek sê, maar verstaan nou mooi, die Here sê dan, van die begin af, ek is in sy beeld gemaak, ek is in sy gelykenis gemaak, en hy het gesterf sodat ek kan lewe. Hoekom moet ek sterf vir die saak? Hy het juis gesterf vir die saak, sodat ek kan lewe. So nee, ek gaan niks renounce nie. Ja, wakker geword en dankie Here se droom hierdie. Maar die hele droom is so duidelik by my woorde en alles. Ek kan alles, jy weet, onthou soos ek het moes deurgaan en ja. Sê ek jong Here, ja. Ja, ek is bly dit gaan goed met julle en ek wil hê ons moet vanmôre met ons bietjie saam kyk. Ek wil dit noem 'n opsom. 'n opsom van plus minus kom ons sê 6 maande. Se woord. Dan partykeer, jy weet, daar klop ons oor goed, ons praat oor goed, maar ons dink nie daaroor nie en dit gaan nie lekker in soos dit moet nie. Ek het net weer awesome skrifte gekry en gedink, Jesusie man, wat sê hulle as hulle my wil doodmaak? Wat sal hulle sê van hierdie skrif? Wat sal hulle sê van hierdie skrif? Dis nie my interpretasie nie, Tannie. Dit is nie my interpretasie, dis wat die skrif sê. En kom ons lees Daniël 7 vers 27. Hy sê hierso, dan word die koningskap en die heerskappy en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemel gegee aan die volk van die heiliges van die Allerhoogste. Hulle koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die heerskappye, in hakies ek wat daar sê, diere, sal hulle vereer en gehoorsaam wees. Daniël is 'n profeet in die Ou Testament en hy sien 'n gesig en hy profeteer. En nou skryf hy iets neer, hoor hierso. Hy sê die volgende: dan, daar's 'n tyd, dan word die koningskap en die heerskappye van hierdie wêreld en die grootheid van die koninkryke onder die ganse hemele. Maak nie saak van enige heerskappy waarvan ons praat, waarna ons dink, wat op hierdie aarde is 'n natural of 'n geestelike heerskappy is nie, hoor hierso. Dan word dit onder die ganse hemele gegee aan 'n volk. Is die woord van die Here die waarheid of nie? Jy glo die woord van die Here ja of nee? Jy glo alles of jy glo niks nie? Jy verbreek die law een of jy verbreek die law glad nie? As jy een reël van die law verbreek, verbreek jy die law. Dis hoe dit is, as jy die woord beglo met jy glo, hy sê, dan word al die heerskappye gegee aan die volk van die Allerhoogste
en dit sal 'n koninkryk, 'n ewige koninkryk wees. En sal hulle vereer en gehoorsaam wees. Alle koninkryke waarvan ons weet, sal die volk van die Here vereer en gehoorsaam wees. Dis iets wat moet kom. Dis hoekom ek die enigste prediker seker is wat sê die Here sal nie nou kom nie. Die Here gaan nie nou kom nie. He's not coming soon. As hy nou kom, dan gooi ons sy skrif weg en hy's 'n leenaar. Hy kan nie 'n leenaar wees nie, want die goed het nog nie, ons sien nog nie wat ons moet sien nie. Alraai. Ek wil sien hoe alle heerskappy my vereer, en gehoorsaam is. Gaan daai dag kom. Hy gaan kom. Dis awesome. Right, 1 Korintiërs 15 vers 51. Ek sien ek het 'n bietjie klein, maar julle gaan dalk saam met my gaan. Hierdie is Bybel. But let me tell you something wonderful. Something wonderful. A mystery. Hierdie ding wat ek vir julle vertel, Paul skryf dit. Hy sê it's a mystery, but it's something wonderful. It's something wonderful. Oh, dis so mooi. I'll probably never fully understand. Nou ek sê vir Karen hierdie week sit ons daar lekker in die sonnetjie onder die lapa, sê ek vir, weet julle wat? Paul was die enigste ou wat die mystery regtig gesnap het. Die Jode en al die godsmanne, Elia en Elisa en jy noem hulle, John en Petrus en almal wat kosbare disippels van die Here was, het nie die mystery, is nie aan hulle bekend gemaak soos in Paul nie. Hulle het geweet, die Here is die koning, hy kom, 'n kingdom kom. Maar Paul is die enigste een wat 'n mystery gesien het, waaroor dit werklik gaan, presies hoe dit werk. Presies hoe dit werk. En hoor hierso hoe sê dit. Hy sê dit so mooi. Let me tell you something wonderful. A mystery I'll probably never fully understand. We're not all going to die. But we are all going to be changed. Hulle wil my doodmaak. Dan moet hulle Paul doodmaak. Dan moet hulle Paul doodmaak. Let me tell you a mystery, is something wonderful, wat ek nie regtig kan explain nie, maar ons almal gaan nie dood gaan nie. Gaan dit waar word? Is daar 'n tyd wat alle koninkryke totaal en al gehoorsaam gaan wees aan jou? Gaan daar 'n tyd wees wat hulle jou gaan vereer? Gaan daar 'n tyd wees waar jy engele gaan judge en sake gaan judge? Gaan daar 'n tyd wees wat jy nie, dat daar 'n volk is en 'n generasies wat die dood nie gaan sien nie? Luister, ons hele evangelie klink soos 'n sprokie. Om ietsie daarvan te glo, kan jy net sowel alles glo. Om te glo dat Maria 'n maagd is wat swanger word, is 'n sprokie. Maar ek glo dit. Ek glo dit. 2 Tessalonisense 1 vers 10. Wanneer hy kom om verheerlik te word. Kan julle dit lees? Is ek te hoog? 2 Tessalonisense 1 vers 10. Dis een van daai skrifgedeeltes, nê. Hulle kan my maar kruisig, maar hoorie, wat jy net vinnig oorlees, want jy wil kom op die plek, wat religion, die mooi versie uithaal om vir jou iets te explain. Maar hoor hierso, hierdie is juist die crux van die coming of the Lord. Hoorie, hoe
mis ons so mooi skrif. Kathy, hoorie, wanneer hy kom, om verheerlik te word. So kom hy. Jesus is coming, yes. Om wat te doen? Om verheerlik te word. Right. Dis gaan aan. Wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges. Wanneer hy kom, Jesus is coming, maar wanneer hy kom, wil hy verheerlik word. Hoe gaan hy kom? In sy heiliges. Wanneer hy kom om verheerlik te word in sy heiliges en bewonder te word in almal wat glo. En daardie dag, want ons getuienis het by julle geloof gevind. Paul praat, hy sê, hey, I want to speak about the coming of our Lord Jesus Christ. En nou, as ons die Revelation net en die mystery verstaan van wat Paul gesien het nie, dan sien ons dit in, okay, Jesus het gekom, hy het gesterf vir my sonde op die kruis, dankie Here, almal wat hom aanvaar kan hemel toe gaan. En so 100 jaar terug, toe kom daar iemand wat 'n visioen het, 'n vroutjie, en sy sê, ek sien die koms van die Here is tweedelig. Die eerste koms gaan ons wegraping noem. Die tweede koms gaan ons wederkoms noem. Nou, as Paul praat van the coming of the Lord, dan is dit een van die twee. Dit is of die wegraping, of die wederkoms. En vandaar versprei dit in al die teologiese boeke, en feitelik in alle Bybelskole preach dit vandag. Want dit het tot in Bybel se vertalings in beweeg. Alright, nou, kom ons vat net wat daar staan. Vergeet teologie, verstaan net wat daar. Paul sê, wanneer hy kom, om verheerlik te word, in die heiliges, nie vir die heiliges nie, in die heiliges, en as jy dink, dis 'n spelfout, man, ek kan vir julle opbou met skrif, op skrif, wat wys in die heiliges. Gaan 'n heerskappy sy knie buig voor jou? Gaan daar 'n generasie wees wat die dood nie gaan smaak nie? Gaan hulle jou vereer? Gaan hy kom in jou om verheerlik te word in jou? Dis skrif. Omdat ons die getuienis het by julle geloof gevind het. 2 Tessalonisense 2:3. Let no one deceives you by any means, for that day, the coming of our Lord Jesus Christ will not come unless the falling away come first, and the man of sin is revealed, the son of perdition or corruption. Gaan dit nou explain. Who opposed and exalts himself above all that is called God or that is worship, so that he sits as God in the temple of God. The coming of the Lord will surely come. How? In us. Want hy wil graag verheerlik word in ons. Maar voor daardie dag kom, moet the man of sin gereveeld word. Nou, kom ek explain van die begin af. My pen. Is altyd goed om 'n tydlyn te teken. Kyk, ek kan seker hierdie uitgee nou.
Tydlyn hier's ons. 2011. Ergens op die tydlyn is die kruis. Het julle geweet die Bybel praat van die kruis as the fullness of time? Wat beteken the fullness of time? Time has come to full. Het julle ook geweet die Bybel praat van there's no time no more. No time no more. Hierdie gedeelte van die kruis tot daar is daar nie meer tyd nie. Moenie dink omdat ons in 2011 lewe, daar is nog tyd nie. Tyd was net gegee van hier tot daar. Want dit is belangrik, want dit gaan oor 'n mystery. 'n mystery, 'n plan wat moet tot uiting kom, maar wat van hier gaan gebeur. Iets wat die profete hierso nie gesien het nie. Maar hulle het geprofeteer van 'n koninkryk wat kom en 'n koning. En toe die koning hier 30 jaar voor hierdie kom, toe sê hy, ek is die koning, die een met die scepter, wat my koninkryk kom haal het, die kruis. So almal profeteer verskillende woorde presies van hierdie ding. En die volk van die Here is net die Jode hierso. Want dis die way hoe die Here gaan, maar sy plan is nie Jode van die begin af nie. Want ons kan na Jesaja, Jeremia, Esegiel, Daniel, na almal kyk. Almal sê, die Here se plan is al die volke. Al die volke. Maar hy het gekom deur een volk, naamlik die Jode. Want hy het een rein volk gesoek waardeur hy gebore kon word. Dis hoekom Jesus Christus is die seun van Adam, Abraham, David, tot hy gekom het. Maar hier is time no more. Met ander woorde, ons glo nie aan die eindtyd meer nie. There's no more end time. End time was toe Jesus gepraat het van end time, is net die tyd hierso. Die einde van die tyd. Matteus 24, 25, 26, 27, wat praat van in die einde van tyd, praat van the end of the Jew realm. Wanneer hulle die enigste volk sal wees wat geëindig sal word, wat dit oor sal gaan na al die volke toe, the mystery of the kingdom to all. En hierso, het die natuurlike dimensie. Maar dat voel baie beter. Hier het die natuurlike dimensie geheers. En ons praat van natuurlike mense wat opgestaan het en ons praat van the beast. 4 beast wat Daniel sien en wat openbaring van die beast wat presies verduidelik wie dit is. Naamlik die eerste is Nebukadneser. Die tweede is die Nebukadneser was van Babylon. Dis die natuurlike beest wat uit die see opgestaan het. Luister, Openbaring 17 sê, ek sien 'n beest uit die see uitkom. Dan sê hy, die see is mense, 'n mensdom. Daniel 7 praat ook van 4 beest wat opstaan, totdat die seun van die mens gaan kom, om hierdie koninkryk weg te vat en 'n ewige koninkryk aan te bring. So, hier sien ons 'n beest, naamlik Babyloniese van die Mede-Perse is nog 'n beest. Die een is 'n beer en die ander is 'n leeu en. Na die Mede-Perse was dit die Grieke. Na die Grieke was dit toe Jesus op aarde was, wat sê
'n ryk het die aarde geroel? Romeinse ryk. Die 4 beest, naamlik 666, het die aarde geroel, maar hierdie Daniël 7 was net totdat die mysterie sou kom en aan ons oopgebreek word wat gesê word dat al die koninkryke van die aarde word eintlik weggevat van die natuurlike riekelm. Maar ons sit met 'n probleem, want die natuurriekelm rol die earth hierso. En daar's 'n groep mense wat Christus nie aanvaar nie. Ons noem hulle die Antichrist. Wat beteken teen Christus? Die Antichrist is nie die beest nie. Iemand het ergens vir ons geleer dat the man of sin, die beest, die Antichrist is dieselfde ding en is een ou wat moet kom. En dit kom uit die Romeinse kerk uit. Paar 100 jaar terug het ouens soos ons opgestaan en ons was klein en sukkelend geweest. Toe sê hulle, luister, die Rooms-Katolieke paus is die antichrist. Toe kom die antipaus en hy kry sy mense bymekaar, toe sê hy, hierdie vat soos 'n veldvlam. Dis opgeteken in geskiedenisboeke waarvan ek nou praat. Dit vat soos 'n veldvlam, toe sê hy, ons moet 'n teenkanting gee van hierdie teaching, want ek is nie die antichrist nie. Toe begin hulle goed te skryf in koerante, hulle het oral in die wêreld het hulle seminare gehou. Daar is seminare gehou om met te praat en te sê, nee, ons verstaan die skrif verkeerd. Die paus is die enigste een wat die skrif kan verduidelik. Hy sê, die antichrist is iemand wat moet kom. Nou, die groepie kinders van die Here was verkeerd, van die paus is nie die antichrist nie. Maar die teenkanting van die Rooms-Katolieke kerk, teen die kerk, het so vlam gevat, dat dit in ons Bybels ingekom het, dat dit in ons teologiese kollege ingekom het, en dat dit vandag 'n vaste waarheid staan in kerke, dat die antichrist is 'n persoon, hy moet kom, hy is die antichrist, en hy is die man of sin, en sy naam is the beast. Maar dis nie true nie, nie een van die twee is waar nie. So hierso sit ons met 'n groep, 'n antichrist wat teen Christus staan. Die Jode is die antichrist. En vandag kry jy nog steeds daai gees, want enige persoon wat nie erken dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is die antichrist. Maar wat het dit met ons te doen? Weet julle wat? Die meeste kinders van die Here dra vandag daai selfde gees amper. Dieselfde as die Jode, want hoor, hulle almal wil Jode word, of hulle wil Jode Israel toe gaan, of hulle wil rabies kry om vir hulle te kom leer, of hulle wil is Jood Israel, Jood, alles gaan Israel, Jood. Hulle het vasgehaak daarso. En dis dieselfde persoon wat nie herken die godheid binne in jou nie. Want enige persoon wat nie herken dat Christus in die vlees gekom het nie, is die gees van die antichrist. So die Jode is nie meer vandag my en jou probleem nie. Die religious ou is jou en my probleem, want hulle herken nie dat Christus binne in jou is, en dat hy wil hê dat jy moet roel nie. Hulle wag vir 'n wegraping om hulle weg te vat. So hier sit ons met 'n probleem, ons sit met die beest, ons sit met die antichrist, en ons sit met die koms van die Here, wat sê die man of sin moet gereveal word. Nou kom ons vat so 'n man of sin.
net strydwerk. Wat beteken dit in Afrikaans? Man wat Sondag moet gereveal word. Hoekom sal ons een teaching vat wat sê dis een persoon, 'n man wat Sondag? Wat van 'n man wat Sondag? Wie is die man wat ons Sondag vandag, wat jou laat Sondag? Die Adam in jou. As we bore the image of the earthly, so we shall also bear the image of the heavenly. So the man of sin is die Adam, natuurlike riem wat ons vashou, om deur te breek, want hy doen alles volgens hierdie. As jy nie die merk van die bees dra nie, dan kan jy nie koop en jy kan nie verkoop nie. Jy kan nie handel dryf nie. Ek wil nou vir jou vandag sê, kom koop 'n huis as jy nie 100% volgens die natuurlike riem dinge het, jy kan jy huis nie koop nie, dan is jy nie spiritual. Die natuurlike ding hou ons vas. Hierdie koninkryke is 2000 jaar terug, is hulle pendeltoe, want die Romeinse empire het geval. En die koninkryk van die Here is 'n ewige koninkryk wat gekom het hierso. Maar vandag wil ek vir julle sê, dat hy roel nog die natuurdimensie, totdat die kerk dit sien en sê, wow, nee, dit mag my nie meer roel nie. Dit kan my nie meer roel nie, want al die koninkryke moet my eintlik vereer en gehoorsaam wees. Dit steel van my. Ek gaan nie 'n spirit van antichrist dra nie. The man of sin sal sit in die tempel van God en roel as God. Daai tempel is 'n Griekse woord, neos. Neos beteken 'n persoonlike tempel, 'n geestelike tempel, 'n liggaam. Die Griekse woord vir daai tempel beteken liggaam. Dit beteken nie 'n fisiese tempel nie. So die kerk wat nie die mystery verstaan nie, hulle wil 'n tempel gaan bou in Israel. Dis hoekom ek wil nie eens al die channels se name noem nie, geld draai insamel om 'n tempel te bou, Israel toe te gaan, 'n tempel daar te gaan sit, sodat offers weer kon begin vir die Jode, sodat daar 'n anti-kris moet opstaan. Kan julle sien hoe kroeke dit is? Sodat 3,5 jaar moet verbygaan en die anti-kris gereveal kan word wat die man of sin moet wees. Maar kan hulle nie sien dat 470 jaar van wat Daniël 490 jaar van wat Daniël die profesie gesien het en die gesig gesien het dat dit hier afspeel, presies op Jesus se tyd. Presies op Jesus se tyd. Het julle geweet dat dit speel presies af tot 3,5 jaar na Christus. Hy dood is. Hoekom 3,5 jaar na Christus? Want Christus is in die helfte van die tyd. In die helfte van die tyd wat hy wat sy naam gemaak het, is hy doodgemaak. En hy het die offers gestop. Hoe het hy die offers gestop? Deur 'n offer te word. Dis hoe die offers gestop het. Nie dat ons 'n tempel moet gaan bou, 'n anti-kris moet kry, 'n bees moet kry vir die aarde te roel nie. Geen ou kan die aarde meer roel nie. As daar 'n ou opstaan, is Amerika daar om hom plat te sit. Julle weet dit, hulle staan nou besig met Gaddafi. Hulle vat die een na die ander, nee. Ons moet dit sien, man. Ons moet dit sien, dat die anti-kris, 3,5 jaar, hoekom 3,5 jaar? Want 3,5 jaar na Christus is Steven doodgemaak. Wat is so erg van Steven? Het julle geweet vir 3,5 jaar, die koninkryk was net gepreach vir die Jode. Maar die mystery is van die begin af, almal. Ek het 'n koninkryk vir alle nasies.
Hierdie is 'n ewige koninkryk. As jy dit kan sien, kan jy dit inneem, dat die hele aardse koninkryk, hulle knie sal buig voor jou. Dit sal 'n ewigheid wees, dit sal 'n plek wees van nou taan, nou mol. En die eindtyd is hierso. En toe 3,5 jaar toe Stephen doodgaan, toe besluit die disippels, kom, ons gaan na al die nasies toe. Dis hoe die koninkryk van God begin realiseer het na al die nasies toe. Dis hoekom Daniël 490 jaar dit terug geprofeteer het van, daar's 4 aardse koninkryke wat gedeel gaan mee moet word. Die laaste is die Romeinse koninkryk. Toe Jesus op aarde was die Romeine beheer van die hele aarde. Vandag draai Engeland nog steeds, maar hulle verloor land op land op land. Want geen aardse koninkryk kan meer opstaan nie. Maar wanneer gaan die kerk opstaan en begin besef, my maggies, wat moet gereveeld word? The man of sin, die Adam binne ons, wat in die Neos tempel roel. Wat sit in hierdie tempel en roel as God? Ons moet begin insien, man, Adam moet gereveeld word. Ons wil nie meer die natuurlike oor ons hê nie. Ons wil nie meer die sinful nature in ons hê nie. Ons wil nie meer die ou man in ons hê nie. Ons soek die nuwe, die gees. Ons soek dit wat die woord sê. Ons hoor, daar's 'n mystery. The mystery is that Jesus Christ in me, the hope of glory. Die koms van Jesus sal in hulle wees, om in hulle, deur hulle te verheerlik te word. Nou, praat Jesus en hy sê, die volmaakte moet kom. 1 Korintiërs 13, nie die dood nie, nie die hemel nie, die volmaakte, liefde moet kom. Liefde moet binne in ons kom, want dit is die force binne ons wat ons gaan help om op te staan. Die grootste autoriteit wat jy het op hierdie aarde, hoor wat ek vir sê, jy dink net nie dit nie, is om iemand se sonde te vergewe wat teen jou sondig. Weet julle hoe kosbaar is dit? Weet julle hoe groot authority is dit? Jesus sê, as iemand teen jou sondig en jy hou dit, dan is dit teen hom. Die eerste authority en die grootste authority wat jy het as kind van die Here, is wanneer mense teen jou sondig is om te sê, ek spreek jou vry. En daai ou is vry. Die Here sê nie bid vir hom nie, hy sê jy spreek hom vry. Jy moet verstaan, wanneer liefde kom, die liefde het gekom, 2000 jaar terug het die liefde gekom, hy het in die volheid van die tyd gekom, en nou, is ons kinders van die Here, daar die liefde is binne in ons, maar ons sien, ons is nog klein, soos Paul sê, we do not see yet, dat die natuurlike dimensie onder ons gesubmit het. Hoekom? Dit beteken ons moet begin groei in love. Ons moet begin groei in sonship. Ons moet nie net dit sien nie, ons moet dit vir onsself sê, my jene, ons gaan nie meer toelaat dat 666, natuurlike goed, ons vashou nie. Het julle geweet, 666, jy computer neerskryf, die numeriese waarde vir computer is 666. Want die computer roel die hele world, natural world stelsel vandag. Elke letter het 'n syfer. Elke woord het 'n numeriese waarde. Hoe 'n mens daarby uitkom is, as jy nie my glo nie, is jy kan so sê A, B, C, D. A is 3, B is 6, C is tel ek reg 9. Doen die hele alfabet so, dan skryf jy jou naam neer. M, Martin, dan kyk jy wat jy numeriese waarde, 3 plus 9 plus wat. Nou het julle geweet, computer, as jy dit neerskryf, skryf ek dit reg. Hierdie syfertjie plus, kom op die getal 666 uit. Dis net een bewys, dat die stelsel natuurlike bees daar is. Dis nie 'n mens wat moet roel oor ons nie, maar ons moet dit sien.
Ons moet dit verstaan en sê, maar ons weet, nou gebruik ek die beest, want hy staan in my huis, maar wie van julle gebruik nie die beest nie? Hulle is so bang, die woordjie sandwich, van bankwese. Jy weet, as jy elke hulle koppel, daai sandwich beteken 'n 666. Dit is baie goed. The mark of the beast. As jy skryf the mark of the beast, 666. Al daai goed optel, ek het dit genoem. So, ons moet verstaan, my magies, hierdie goed, dis nou end time. Dit gaan nie, dis nie meer einde van tyd nie. Die Here gaan kom nie. Nee, die Here wil kom, maar hy wil anders te kom. Hierdie goed's been dealt with actually al hier so 2000 jaar terug, maar die kerk moet dit sien. Hulle moet sien. The beast has been dealt with. The Antichrist is die Jode wat hom nie aanvaar en vandag mense wat nie erken dat Christus in die vlees is nie. The man of sin wat gereveeld moet word in die tempel is die Adam binne in ons. Ons moet sê, man, dit hou my terug. Weet julle hoekom het ek pyn deur die week gehad? Oor die Adam. Want my sonde en my siekte kom van die Adam af. But as I bore the image of the earthly Adam, so shall I also bear the image of the heavenly. Hey, ek praat met julle mystery hierso, something wonderful. Nie ons almal gaan doodgaan nie. Hey, ek praat iets wonderlik hier voor julle. Daar gaan 'n tyd kom wat die natuurlike kingdoms jou gaan vereer en jou gehoorsaam gaan wees. As dit Bybel is, we believe it or we don't. We believe it and we don't. Volgende toe ek wakker word, die eerste woorde wat ek hoor is weird. Toe ek wakker word, hoor ek, as jy nie weet doodgaan, was jou hele lewe gewees, jy was lief vir die Here gewees, of het jy gestaan vir die koninkryk, laat die koninkryk moes manifesteer op aarde. Want die Jode, die disciples kom na Jesus toe en sê, Here, sê vir ons, hoe moet ons bietjie praat met ons Vader? Wat is belangrik vir hom? Met ander woorde, kom ons bid. Ek kan nie sê bid nie, want dan verstaan ons dit verkeerd. Hulle kom na Jesus toe sê, Jesus, wat is belangrik vir die Vader? As ons met hom kommunikeer, wat is sy hart? Waaroor moet ons met hom kommunikeer? Hy sê, hey man, as julle sy hartsnare wil raak, sê dat die koninkryk op die aarde moet kom soos dit daar is, want hy is daar. Praat met hom daaroor. Soek dit. Nou die Rooms-Katolieke Kerk het nou die gebed gaan vat en sê, dis wat jy nou moet bid. En hulle leer dit vir my kind in die skool. Want as ek vir hulle Mel of Zia vra, sê jy bid vir die kos, dan wil hulle sê, ons Vader wat in die hemel is. Nou is al right vir hom. Maar hey, Tannie Ali, jy is nou al groot. Wanneer gaan jy begin agterkom sê, wow, nee, dis my hart van my Vader. As ek dit weet doodgaan, het jou hele lewe net gegaan vir natural business, natuurlike geld in te samel vir natuurlike goed, of en lief wees vir die Here, en is net so goed soos jy wil hê met jou kom haal, of gaan jou lewe getuig van, ek het die kingdom gesoek. Ek wil die kingdom, dis wat belangrik is vir my Vader. Ek wil die kingdom laat kom. Hoe gaan ek die kingdom laat kom? First of all, righteousness te bring. First of all, peace te bring. First of all, joy te bring. Kyk, ons val ons hande nou op die siekes lê en al daai goed doen. Jy kan dit doen en jy moet dit doen. Maar dit is slegs 'n vooruitvloeiing van righteousness en peace. Joy. I have joy in the Holy Ghost. Ek het blydskap. Ek weet nie hoekom ek bly is nie, want finansiëel gaan dit nie so goed nie, maar ek is bly.
dinge werk nie so lekker uit vir my company, maar ek weet nie hoekom nie, ek is nog steeds bly, ek het tevrede, die Here is met my. Ek gaan nie toelaat dat die beast weer beheer kom van my lewe nie. Ek gaan nie toelaat dat the man of sin my rule nie. Ek weet hierdie ding. Some golden daybreak, Jesus will come. Some golden daybreak, battles are won. Nie Jesus gaan kom op 'n letterlike wolkie, but Jesus will come. Amen. Hulle sê jy doodmaak, of hulle gaan jou soen. Volgende toe ek hiernatoe ry verby 'n kerk. Ek sien al die karre wat daar staan. Weet julle hoe baie karre staan daar? Hulle het seker 'n spesiale diens. Sê ek, Here, ag bless hulle. Bless hulle, ek hoop eers. Kyk hoe baie mense trek hulle eers moet hierdie woord hulle infiltreer. The truth. Want dit gaan jou vry maak, man. Dit is 'n mystery wat Paul gesien het, wat die ander ouens nie gesien het nie. 'n mystery wat Petrus sê, hy sê dit regtig so in die Bybel. Sê hy, as dit kom by Paul se teaching, dis moeilik om verstaan. Maar ek is ook dan. En Petrus het saam met Jesus 3 jaar geloop. Paul het nie eens nie, man. Paul het op 'n keer gekom soos my en ek en jy na die tyd. En hy het hierdie mystery gesien van hoe dinge werk en hoe dit gaan wees en whatever. 'n dimensie where there's time no more. 'n dimensie waar Christus actually die hele kingdom vir ons gee en ons moet net opstaan en realize when not when. Is dit Hebreërs 2 wat sê we do not see it yet? Is dit so? When will we see it? Weet julle waar begin het? Love. Dis nie lekker as jy teen my sondig nie. Ek wil jou nie vergewe nie. Ek wil nie. Ek wil 'n grudge hê, ek wil jou Here kry daai ou. En elke keer hoor wat ek vir julle sê, elke keer wanneer ek sê Here kry daai ou, dan sê ek gaan jou kry, sê nee, ek moet nie. Julle hoorie, ons worry oor rook en ons worry oor wyn drink en ons worry oor TV kyk en ons worry oor allerlei jare wat eintlik niks beteken nie. As die Here met jou praat oor daai goed wat niks beteken, laat hy met jou praat en moet dit dan nie weer doen nie, maar dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor, hey, do you love me? Yes I do. Do you love me? Yes I do. Gaan met dit. Dis wat ons die krag gaan gee, grace. Gee grace, gee liefde, gee grace, gee liefde. Want ek wil op daai plek kom waar ek dan ook dan nou. Come on and walk on the water with me. Come on and walk on the water with me. You will not fail. You will not fail. Come on and walk on the water with me. It is true. Al gaan ek in die week dood. This is true. This is true. This is the truth. Be blessed. Mag julle 'n awesome week hê. Vol liefde.